We got no care. Amen. Halleluja! Prys God. Gooi dit, my broer. As God begin te bid, as God begin te bid, we kan ons keer. Die vrouwen van die water, van die water, die keer. As God begin te bid, we kan ons keer. As God begin te bid, we kan ons keer. As God begin te bid, we kan ons keer. Die vrouwen van die water, van die water, die keer. As God begin te bid, we kan ons keer. Welkom, welkom. Welkom, prys die Here. Kom ons beweeg uit van die Here. Die Here wil beweeg. Halleluja. Yes, amen. Prys God. What's happening this morning? Prys God. Prys God terwyl hy besig is. Ek weet my God is hier om ons te seën. Yes, amen. Wie verwag die seën van die Here? Amen. Prys Here. Hy sê moeitevolle arbeid voeg niks daarby nie. Amen. Ons stry en beklei en die Here sê los vir my. Amen. Ek wil vanmôre sê die Here is hier om ons te seën. Ek weet die Gees van God gaan vanmôre werk. Ten spyte van hoe ons voel. Reeds as gevolg van hoe ons voel. Want hy ken die begeertes van ons hart. Hy is met ons harte bekend vanmôre. Hoor mooi, ons kan ons harte wegsteek. Maar God weet vanmôre. Pastoor, open vir ons met gebed asseblief. Here, dankie dat U getrou is en dat U regverdig is, Here. Jesus, dankie dat ons vanoggend so by mekaar kan kom in die huis van die Here. Jesus. Here, ek bid so vanoggend vir die salwing wat jukke sal verbreek, Here. Ja, Jesus. Ek bid, Here, dat die Gees sal beweeg. Ja, tussen stem ons saam. mens, Here. Here, dat U vanoggend, Here, in mense se harte sal werk. Ja, Jesus. Here, ek bid vanoggend, Here, dat U ons vanoggend, Here, ons sal losmaak, dat ons sal beweeg, Here. Ja, Jesus. Soos U sê, Here, dankie vanoggend vir genade, Here. Ja, dankie, Here, dit Jesus. is Stem 'n saam genadekans vanmôre. dat ons vanoggend nog hier is. Ja, halleluja, halleluja. Here, een oomblik is ons hier en die volgende oomblik is ons weg, Here. Yes. Here, maak ons dat ons saak, dat ons seker sal maak dat ons saak reg is met Ja, U, Here. Jesus. Here, dat ons sal bekeer, Here. Yes, dat ons sal halleluja. laat doop, Here. Yenda rabashana rabanda rabashana. Yes, Die belangrikste Lord. opdrag. Ja, Jesus. Jesus, dankie vanoggend. Dankie vir gesondheid. Dankie, Here. Jesus. Bid Dankie, vir die Jesus. prediker. Ja, Maak sy stem tong saam tot vanmôre, ander Jesus. vuur, Dat die Gees sal Here. beweeg van Uit die sitplek hemel tot uit sitplek vanoggend. vanmôre, Bid vir die Jesus. musieker. Dat ons harte Here, oopgemaak kom sal wees om te vanoggend ontvang die planne van die vanmôre. vyand, Here. Dankie, En ek wil dit Jesus. skadeloos omstaan, Here, Here. Dankie, Jesus, dat U vir ons goed is met baie danksegging. Amen en amen. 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 Prys die Here. Halleluja. Wie is opgewonde vanmôre? Yes, Wie amen. verwag iets van die Here? Yes, halleluja. Amen man, ek lyk verwagtend, prys die Here. Maar ek weet my Jesus lewe. Hy het opgestaan en ek wil vanmôre vir jou sê, hy is nog dieselfde Jesus. Hy het nog nooit verander nie. Amen. Hy sê wonderlike skriffie, suster. Hy sê roep my aan wanneer jy in die hoogte is, sê hy so. Nee, hy sê roep my aan in die dag van benoudheid. Ek sal jou uithelp, maar jy moet my eer. Amen. Prys die Here. Kom suster Selma, kom, kom. Prys God, halleluja. Prys die Here, die Here se naam moet geëer word. Prys Yes, God. amen. Prys die Here, halleluja, halleluja. Kom ons sing lekker saam, ons maak die naam van die hier nog 'n plekkie. Oomie, daar's nog Daar by die kruis ontmoet ek Jesus. Daar by die kruis ontmoet ek hom. Die op die straat die op die pleine maar by die kruis ontmoet ek hom. Daar by die kruis ontmoet ek Jesus. Daar by die kruis ontmoet ek hom. Gaan verby. Die op die pleine maar by die kruis ontmoet ek hom. Daar by die kruis ontmoet ek Jesus. Daar by die kruis ontmoet ek hom. Die op die straat die op die pleine maar by die kruis ontmoet ek hom. Ontmoet ek Jesus. Daar by die kruis ontmoet ek hom. Die op die straat die op die pleine maar by die kruis ontmoet ek hom. Daar by die kruis ontmoet ek Jesus. Daar by die kruis ontmoet ek hom. Die op die straat die op die pleine maar by die kruis ontmoet ek hom. Daar by die kruis ontmoet ek Jesus. Daar by die kruis ontmoet ek hom. Die op die straat die op die pleine maar by die kruis ontmoet ek hom. Daar by die kruis ontmoet ek Jesus. Daar by die kruis ontmoet ek hom. Die op die straat die op die pleine maar by die kruis Amen, amen, amen. Amen, amen. Prys die Here. Enige plek is die plek waar ons hom kan ontmoet. Yes. Ek luister na pastoor Erasmus toe hy ons georden het. Hy sê toe hy in die army was, hy sê dis die slegste plek en die lelikste plek wat daar kan wees. Hy sê as sonder hom af gaan hy in die toilet staan nou foto's en goed geteken op daai toilet se mure. Dan maak hy toe. En dan soek hy hierdie Jesus. En dan kom hierdie Jesus vir hom kragtadig deur. Glo jy hy kom nog deur? Yes. Vir hulle wat wil. Amen. Kom ons sing, kind van die Here. O suster, kyk jou soene. O suster, kyk jou soene. O suster, kyk jou soene. Die God is aan jou syde. O suster, kyk jou soene. O suster, kyk jou soene. O suster, kyk jou soene. Kianda Rusianda Basiti Kianda Basianda. Prys die Here, halleluja. Halleluja. Hoe Peter hoor die woord van die Here. God sê vanmôre vir jou: Die duiwel het van kleins af het hy sy visier op jou gesit om jou uit te sif, sê die Here. Maar God sê hierdie laaste dae moet jy meer as ooit vas staan, sê die Here, op my beloftes, sê die Here. My beloftes is vanmôre ja en amen, sê die lewende God vanmôre. Kirianda Basianda Basiti. Pastoor Hardes, hoor die woord van die Here. Ek sal met jou wees tot die volëinding van hierdie wêreld. Yes, Lord. God sê vanmôre, baie keer weeg jy jou aan jou medewerkers en jy voel hopeloos te lig. Maar God sê vanmôre vir jou, hoor die woord van die Here: By my skaal weeg jy mooi, sê die Here. God sê in my oë, sê die Here, is jy besig van oorwinning tot oorwinning, sê die Here van die leerskare vanmôre. Shandanda basi anda basi. Ruwain, jou vroutjie vanmôre, hoor wat sê die Here vanmôre vir julle. God sê vanmôre vir julle: Word standvastig in die Here. Vertrou God. Beweeg in die Gees, sê die Here, dat die vleeslike begeertes julle sal verbystroom, sê die Here van die leerskare. Kashanda basi anda. Proneel, suster Kitty, sê die Here, julle het teruggekom, sê die Here. God sê vanmôre, julle het teruggekom by die voerkrale waar ek julle wil hê, sê die Here. God sê vanmôre, staan vas. God sê, vat hierdie ou twee herders wat hier is, stoot hulle hande in die lug en bid vir hulle, sê die Here. God sê vanmôre, sê baie, ag, hierdie ou plekkie sal nooit groei nie. Die sal nooit verbetering kom nie. Maar God sê vanmôre, hoor die woord, suster Selma, omdat jy bly roep en bly glo, sê die Here, sal jy sien dat jou geloof in die Here nie verniet was nie, sê die Here van die leerskare vanmôre. Toitjie, jy en jou mensies vanmôre, God sê jy en jou gesinnetjie vanmôre. God sê vanmôre, nader tot my en ek sal tot julle nader, sê die Here. God sê die groot besluit wat julle geneem het vanmôre. God sê as julle daar uit opstaan, sê die Here, staan julle as nuwe mense op, sê die Here. Soos julle benat is, sê die Here, so sal ek my Gees oor julle uitstort, sê die Here van die leerskare. Julle sal ervaar met kinders en almal hoe ek vanmôre 'n upstep in julle lewe doen, sê die Here van die leerskare vanmôre. Terwyl sê die Here vanmôre, gehoorsaamheid is meer as offergawe. God sê, doen dit wat ek jou geroep het, na die beste van jou vermoë. God sê vanmôre, jy sal vra, was dit dan al wat ek gehad het? Here, waar het ek aan hierdie ander bygekry? Sê die Here van die heerskare, toets my, sê die Here, en kyk of daar nie vir jou baie meer in pag is as wat jy het, sê die Here. Toe Charles, hoor die woord van die Here. God wants to tell you this morning, from many people I've saved you out of the darkness. Hallelujah. God said, I write your name in the book of life. God said, I've got plans for you, my brother. God said, keep on keeping serving me, and I will bless you. And you will come here and you will tell what your God is doing for you. Praise you. Sister Maudie, ag Sister Louise, hoor die woord van die Here. God sê vanmôre, steek jou hande in die lug. God sê vanmôre, ek is vir jou baie meer in pag as wat jy het, sê die Here. Omdat jy honger het na my woord, sal jy kry ver meer as wat jy verwag het. Kashanda na Basia. Hoor die woord van die Here, soos 'n Christus sê die woord van die Here vanmôre vir jou. Toe jy my aanroep in die nag, het ek jou gebed verhoor. God sê vanmôre, moenie toelaat dat die prop toegedruk word. God sê jy moet skyn tot ere van my, sê die Here van die leerskare vanmôre. Suster Annetjie sê die Here staan vanmôre op, staan agter haar, dus steek jou hande onder sy arms in en lig hom op, lig sy arms op vanmôre. God sê terwyl sy arms omhoog is, sal hy meer as oorwinnaar wees, sê die Here van die leerskare vanmôre. Samuel, hoor die woord van die Here. Ek het jou gebed gehoor. Ek gaan antwoord gee, sê die Here uit die hemel uit. Sister Omi, sê die Here vanmôre vir jou. Soek my soos jy my gesoek het, en jy sal weer warm word, sê die Here. God sê vanmôre, hy weet vanmôre waar staan jy geestelik. God sê vanmôre, keer terug na jou eerste liefde, en ek sal jou seën, sê die Here van die leerskare. Zetty, steek jou hande in die lug. God sê vanmôre vir jou, ek het jou so kosbaar in jou moeder se skoot gewewe. God sê ek het 'n gesindheid in jou gesit wat min jong mense het. God sê moenie dit wat ek vir jou gegee het weggooi vir tyd nie. God sê dien met alles dat jou lewe Jesus sal wees, dat jou strewe Jesus sal wees, dat jou leer Jesus sal wees, en hy sal jou optel en hy sal vertel dat hierdie lewende God se hand rus op jou vanmôre. Hoor mooi, God se hand rus vanmôre op jou om jou te versterk en jou deur te dra. Bly dieselfde mens wat jy gewees het. Al het jy watter geleerdheid, jou geleerdheid is nie jou hemel nie. Jou Jesus is jou hemel. Amen. Prys die Here. Amen. Ek wil gerus. Dankie dat jy Here, baie dankie dat U vanoggend met ons elkeen op 'n besondere manier bemoeienis kon maak. Ja. Ek bid dat die Gees verder die diens sal onderneem en sal lei in Jesus naam. Amen. Geliefdes, ek wil vra dat ons as gemeente moet intree vir broer Winna en sy gesin. Suster Joan het ons verlaat. Ons lewe nog vanmôre. Pastoor Harris trek hom net op dat hy aantekening moet dankie. Dat ons sal lewe vir die Here. Weet mooi, ons kan maklik sê, ons weet nie, die Here se genade is groot. Ons kan nie sê iemand sien hemel, iemand sien nie hemel. Sê ons werk is God se. My werk is, Here, is ek gered om my God te ontmoet. Dood kom vinnig, kind van die Here, dat ons gereed sal wees as ons Jesus kom. Bid asseblief vir broer Willa, dat broer Willa hom sal, dat die Here hom sal vashou. Dit is vir hom baie, baie moeilik. Hy was 54 jaar by mekaar. Bid dat die Here hulle sal, sy en sy gesin sal help en sal deurdra. En asseblief, as jy hom nog nie 'n boodskap het gestuur het, kry sy nommer by my. Ek het die nommer op. Kos van die dag en kosbare preke en lede gesit. Stuur hom net 'n boodskap. Iemand sê vir my, nee, maar hy het nie die gawe om met iemand te praat wat iemand in die dood laat. Jy het nie 'n gawe nodig nie, man. Jy het liefde nodig. Is dit waar? Alles is vir jou hoe moeilik. Stuur net 'n kort boodskap. Stuur vir hom 'n versie om hom te bemoedig. En sê ons in Portugal dink aan. Amen, suster. Die Here sê ook vanmôre, weet jy, dit was vir jou verbasend dat ek jou by jou naam ken. Ek het elkeen van julle by julle naam genoem vanmôre. En ook vir jou, pastoor. Hy ken julle elkeen by die naam en het oor elkeen het droom. Hy sê voor jy in jou moeder se skoot gevorm is, toe het ek al oor jou gedroom. Maar as jou keuse om vanmôre te sê, Here, hier is ek. Ek wil jou gebruik in my koninkryk, sê die Here van die leerskare. Daar's 'n groot behoefte, daar's 'n groot werk, want elke plek waar jy jou voet op neersit, wil ek in besit neem vir my. Maar al wat ek vanmôre van jou vra, my kind, is gehoorsaamheid. Amen. Kom ons neem hierdie woord ter harte. Weet jy, ons is nie gered om in 'n stoel te sit nie. God praat vanmôre uit die man se hart. Is dit waar? Is nie my werk nie, is julle werk om siele. Is dit waar, broer Neil? Yes. Die skape baas skape, nie die herder. Kom, kind van die Here, weet jy, toe Jesus opvaar, toe los sê hierdie los net alles uit asseblief. Toe Jesus opvaar, toe sê hy hierdie woorde: Nou moet almal gaan en gemaak disippels van alle nasies. Amen. Prys die Here. Prys God. Nog iemand wat wil getuig? Kind van die Here, ons moet so oppas. As God se Gees wil werk, dan gebeur sulke goedjies. Kom ons waak en bid daarteen. Amen. Dat ons God se Gees nie afbreek nie. Ons is hier om God se Gees af te breek nie. Ons is hier om God se Gees op te bou. Is dit waar? Prys die Here. Ek groet die geseëndes van die Here in die wonderlike naam van Jesus. Ek weet nie van julle nie, maar ek is bly en dankbaar om in die huis van die Here te wees. Amen. Is julle gelukkig vanoggend? Het julle 'n rede om ongelukkig te wees? Nee, weet jy wat? In die Midde-Ooste het jy gesien wat gaan daar aan? Ons bly nie daar nie. Ons is nog lewendig hierdie kant. Ons het nie vanaand as jy gaan slaap, het jy nie bang wanneer kom die missiele op jou af nie. Ons moet die Here begin roep in Suid-Afrika dat die dinge nooit hiernatoe kom nie. Weet jy wat, 'n oorlog is 'n verskriklike ding. Ek nou weet nie of julle weet nie, maar die Here sal ons almal deurdra en die Here sal vir ons almal krag gee en die kos gaan op, petrol gaan op en dit gaan op. Glo julle die Here gaan vir julle kos gee? Glo julle julle gaan genoeg diesel en petrol hê? Ja, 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 want hy sê dit in sy woord. Maak nie saak van die omstandighede nie, maak saak wat die woord sê. Amen. Prys die Here. Nog iemand wat getuig het? Pastoor, ek het die naweek mense by ons gehad. En dit is vir my so interessant hoe die mensdom skuif na versies van die Bybel toe. Ja. En dis nie die Bybel nie. Die woord van God is die Bybel wat daar lê. Amen. Ja. Amen. Die versies is woorde van God. Yes. Dis nie God se woord nie. Yes. Maar mense hou op om die Bybel te lees. En jy moet die Bybel ken. Ja. Jy moet die Bybel ken. Jy kan nie net hier 'n versie uithaal en sê dis wat die Bybel sê. Nee, dit staan daar, maar dit is nie die boodskap nie. Nee. Nou 'n belangrike ding wat ek in my lewe agtergekom het, is hulle sê vir Abraham, jy is 'n geseënde van die Here. Yes. As jy dit oor jouself spreek, dan draai jou oog. Dawid kyk na, hy sê maar daar kan 10.000 op my afstorm. Dis niks. Ek is 'n geseënde van die Here. Hy kan nie raak aan my nie. Ek is 'n geseënde van die Here. Jy moet die goed sê. Jy moet dit spreek. Jy moet dit praat. Praat die Jy moet dit waarheid. aanhoudend sê. Ja, ek sê ook altyd. Ek sê nou die dag vir my kind, sy bel my, sy klomp moeilikheid. Ek sê, weet jy, hoekom kry jy dit? Hey. Om jou te verander. Hey. Die Here doen dit vir jou. Yes. Ja. Jy gaan nie verander nie. Jy kan vir 'n kind sê, moenie aan 'n warm stoofplaat vat nie. Jy gaan brand, hy gaan na vat. Hy vat hom. Maar hy gaan nie weer vat nie. Yes. Nou, alles wat op jou pad kom, slote, berge, druwe, is vir jou. Yes. Dit is waar. Dis dat jy moet net 'n bietjie breek is waar. en van die ander kant af kyk. Ah, ja. En die Here se woorde gebruik. Ek sal jou nooit begewe, jou nooit verlaat. Yes, amen. Jy, elkeen van ons wat hier sit, elkeen wat sy naam aanroep, is 'n geseënde van die Here. Kan daar iets groter wees as dit? O, nee. Niks nie. Maar ons moet dit sê. Moet dit sê. En hoe meer jy dit sê, hoe meer begin jy dit glo. Jy glo. Hoe meer begin jy dit sien. Ja. Hoe meer begin jy sien maar dinge kom na my kant toe sonder dat ek Is gevra die het. waarheid. So dis baie belangrik hoe ons praat. Yes. Dis hoekom ons nie net moet versies aanhaal nie. Nee. Die God se boodskap is 'n totale boodskap. Amen. Nie net buig voor my nie. Amen. Amen. Die Ek wil waarheid. net daarby byvoeg. Iemand stuur nou die dag vir my 'n YouTube ding. Ek moet dit, ek sê nee, my dierbaar, ek sal dit nooit aanstuur nie. Alles wat blink is mos nie heilig nie. Nee. Ha? Ons bietjie onderskei. Wat is van die Here en wat is nie van die Here? Ja. As 'n ou huis getatoeëer het, praat oor gou praat nie teen oorbelle kettinge. En hy vat God se woord. En hy sê julle praat mos so teen dit. Hy sê maar ek lees in die woord. Die Here het my naam in sy hand gegraveer, getatoeëer. Halleluja. Ek sê nee, ons kan nie dit. Ons kan nie dit, daai ou versie. Dit wat verkeerd is regpraat. Ek sê as jy getatoeëer is en jy kom by die Here, dit lyk my verskriklik seer om dit af te haal. Ja. Maar die Here weet, as jy by die Here is, dan laat jy nie op jou prentjie, jy lyk later soos 'n koerant. Ja. Is dit waar, kind van die Here? Ek wil weer sê wat my broer vanmôre sê. My pa het gesê die woord van God is soos 'n blom. Die by kom en hy trek sy heuning, maar 'n spinnekop gaan na dieselfde blom en trek hy sy gif daar. Ja. Ons moet God se woord as blom gebruik. Maar ons moet bly by God se waarheid. Wat die broer gesê het, ons kan nie stukkies van die Bybel vat. Iemand sê vir my, nee maar, hy glo nie in Jesus en Here nie, dis Jahwe. Ek sê nee, weet jy, die engele sê julle moet hom Jesus noem. Ek sê voor hierdie Jesus, voor hom sal buig elke knie, en elke tong sal bely. Moenie alle geleer, alle dinge, dit was aan al die jare was dit reg. Hoe dit dan nou verander, kind van die Here? Ja. Jesus het nog nooit verander. Amen. Amen. Prys God. Getuie vanmôre, prys God. Pastoor, kan ek maar net hier sit? Jy kan maar net opstaan. Okay. Julle, goeiemôre almal, kosbare dierbares. Prys die Here. Ek kan nie stil bly vanmôre nie. Die Here het 'n groot wonderwerk gedoen. Nie vir my, maar vir iemand anderste. Dis 'n boer van, ek weet nie, miskien broer, sou jy hom dalk ken, maar dit was op Facebook, dit was op News 24, lewendig, helder oordag, mense gevang, die skape steel en hulle het hom so aangewind, Lou, ja, ons ken hom persoonlik, hy is Elandsbaai. En ons het ingetree die nag vir hom, nê. Hy was hulle het gesê 3 dae kritiek. Hulle, my suster hulle stuur, oeh, maar sy dink hy gaan net in die koma en dan gaan hy nou soos my ma brein Ja. sterk. Maar ons weier dit, ons bid en ons sny dit af in die naam van Jesus en ons pleit by die Here dat die Here sy lewe nog sal spaar. En julle, en gister, toe kry ek die boodskap, my suster, dat ook op Netwerk 24, hulle het hom wreed, hulle het hom doodgemaak het, omdat hulle het hom vir dood gelos vir die getuie. Laat hulle gaan die mense uitken, hy gaan die mense uitken. En daar het hy gelê en seker toe in 'n koma gegaan, helikopter weg, jy het seker gesien, hè. En Suster Selma, gister, hoe laat kry ek die boodskap op ons groep, né? Hy het bygekom. Die Here het vir hom 'n splinternuwe brein gegee. Prys die Here, halleluja. Splinternuwe brein. Hy het sy oë oopgemaak. Hulle sê hy kan nog nie sien en praat nie, maar die Here het 'n Dis nou alles reg. volmaakte wonderwerk gedoen en ek gee vanmôre die Amen, Here prys al die eer. Asseblief, suster. Ek wil net gou vir julle iets vertel. Ons, die streekshoof was wanneer hier Dinsdag. Ja. Ons streekshoof was Dinsdag hier. Wat 'n pragtige mense. So. Ek praat van pragtige mense. En hy sê toe hy voor die deur stop, hy en sy vrou en sy skoonma, toe sê hy vir homself, is net die Here wat die mense hiernatoe kon gestuur het. Dis nou ek en pastoor. Maar ek sê vir hulle, julle weet nie, ek is so gelukkig soos 'n vark in Palestina hier. Hierso. As die Here jou geroep het, Jy kan in 'n klein dorpie sit waar net een winkeltjie is, Esther, een winkel. Kom ek sê vir jou, Maak jy nie roer. Jy maak nie roer. Maar jy moet by die Here hoor en jy moet gehoorsaam wees. Gehoorsaamheid tel baie meer by God as offerandes. Ja. Toe die Here vir my sê, "You better come quickly." Toe gooi ek die goed sommer in. En is ek spyt? Nee man, ek is gespyt nie. Ek is 'n geseënde van die Here. Amen. Wat binnekort die kerk gaan ek nie bou nie, ander mense gaan dit bou. Maar laat ek jou vertel, ek gaan kry dit wat ek die Here voor geglo het. Yes, amen. Het jy 'n droom? Of het jy niks? O nee, ek kan nie so lewe nie. Hoe tipe mens is ek? Ek hou daarvan om nuwe dinge te sien. Ek wil sien hoe word die kerk gebou. Ek wil sien wat se nuwe gesiggies kom in. Nee man. Jy 'n dooie mens. Hy droom nie meer nie. Maar julle lewe mos nog. Het julle 'n droom? Toe het jy 'n droom. Julle moet 'n droom. Werk hard vir sy droom. Nee, maar julle moet 'n droom hê. Ek wil hê die kerk, hierdie mense, my kinders wat die Here my gegee het, you must get a dream. Kry 'n droom. Al is dit om te bid, al is dit om te doen wat God vir jou sê, maar kry 'n droom. Moenie stagnant nie. Jy's 'n dooie Christen is 'n stagnante mens. Amen. Is waar. Prys die Here. Is dit ook 'n suster Selma my elke aand Vaseline smeer? Ja, is waar. Iemand anders te is, prys die Here. Goeiemôre almal. Ek wil net by suster Selma aansluit. Ek het gister toe stuur ek vir 'n vriendin 'n boodskap na iets wat sy vir my gestuur het, maar dit is so waar. Die Here het ons elkeen goed genoeg geag om ons te skep. Ja. Amen. Hy het vir ons elkeen met 'n doel geskep. Hy het. En ons tyd loop uit. Ons raak oud. So ons jare raak minder om daai doel, as ons nog nie daai doel, en ek staan daar. As ons nog nie daai doel bereik het waarvoor hy ons geskep het nie, dan moet ons haas maak. Amen. Dit is, ons moet dit doen wat Ek ons wil kan. maar dit maar net bevestig. Ja, wat die hand vind. Ek wil gou vra wat is die grootste doel wat die Here ons geskaap het? Om ryk te word, om geld te maak of om siele te wen? Siele te wen. Amen. Ag, tog asseblief, kom ons stry dit meer. Amen. Prys die Here, prys. Nog iemand wat wil getuig? Broer Willie, hoor hoe sing hulle daar? Suster, gooi nou. Maar praat net bietjie harder, hoor. Elke broer, elke suster. Dat die eerste wat het beide met mij gebeur. Ja, maar net weg. My kaart verloor, my ID verloor, ek het alles verloor. Ek gaan maar net, wat net van my. Amen. Ai. Amen. Here, ek wil bid. Ek het die, met die kaart, donderoggend, geld trek, dus sluk ek wel die kaart. Nou sit ek maar weer wat ek gesit het. Dan moet ek weer plan maak vir 'n ander kaart, vir 'n ander ID. Here God, ek wil bid vir ouma, Here. Here, dat U haar ook sal wysheid gee, dat sy daai deur sal sluit Ja. en sal sê, vyand, jy bly buitekant. Here, dit is baie keer die jakkalsies binne in die huis wat die wingerde verwoes. Ek het al hoeveel keer vir ouma Anne gesê, moenie enige mens in jou huis toelaat nie. Ek bid vanmôre, gee haar wysheid, Here. Help haar in Jesus naam. Amen. Amen. Ons mekaar help in die Godheid. Amen. Hoor ons sing hulle. Is die pottebakker en ek is die klei. Here, vorm my net soos U wil. Gebruik my lewe, want ek is mos U kind. U is die pottebakker en ek is die klei. U is die pottebakker en ek is die klei. Here, vorm my net soos U wil. Gebruik my lewe, want ek is mos U kind. U is die pottebakker. Aangebakke en ek is die vlees. Sing hom weer, sing hom weer. Halleluja. God ken die hoekoms en die waarom, so ja, maar in al die dinge is ons weer as vandag. Wat sal my skyn van die liefde van Jesus? Niemand, niks nie. God ken die hoekoms en die waarom, so ja, maar in al die dinge is ons meer as oorwinnaars. Wat sal my skyn van die liefde van Jesus? Niemand, niks nie. God ken die hoekoms en die waarom, so ja, maar in al die dinge is ons meer as oorwinnaars. Wat sal my skei van die liefde van Jesus? Niemand, niks nie. Amen. Prys die Here. Halleluja, pastoor Harders. Prys God. Ek sê prys God. Amen. Amen. Ek wil op die regte lyn inval. Weet jy, die Bybel sê, hulle sal julle ken aan die vrug wat julle dra. Ek wil bely vanmôre. My vrug was net toe nie mooi nie. Toe die Gees van die Here hier is en goeie val, toe raak ek uit die Gees uit. Ek vra tog asseblief, kom ons let daarop dat ons die God se Gees, dit is so kosbaar, dat ons God se Gees nie sal breek nie. Ek is jammer. Ek is bereid om te sê ek is jammer as ek voel, want ek kan nie hier staan en preek en ek dra nie die vrug wat by die bekering pas nie. As die toets jou pad langs gekom het en jy het geslip, want jy geslip. God sê gaan bely dit. Ja. As jy bely het, dan vergewe God. Yes. Maar oppas dat jy nie die oorsaak is dat belydenis moet gebeur nie. Amen. Let tog daarop as God se Gees werk. Laat toe dat God se Gees werk. Dit is so kosbaar. Jammer julle. Dit was kosbaar. Prys God. Nou gaan ons lekker. Amen. Nou gaan ons lekker. Nou is die lig gesny. My tema vanmôre, want waar julle skat is, daar sal julle hart wees. Ek kan daarmee ophou, suster. Waar is jou skat vanmôre? Ja. Waar is jou hart vanmôre? Ons het vanmôre deur die profesie en alles wat uitgegaan het, gehoor. Dit moet gaan oor Jesus. Amen. Ons almal gaan sterf. Jy kan vanmôre die gesondste mens op aarde wees. Maar sterwe gaan jy sterwe. Waar het jy jou ewige skat geberg? Was dit jou huis? Mooi man. Die Here gee die huis dat ons moet kyk na die huis. Ja. Is dit waar? Maar die huis moet nie groter wees as jou skat in die hemel. Yes. Is dit waar? Jesus sê, skaam jou nie vir hierdie evangelie nie. Ja. Want dit is 'n krag tot redding vir elkeen wat Wat glo. glo. Hoeveel keer skaam ons ons vir Jesus? Ons staan miskien by mense wat vleis braai. En hierdie mense praat dinge wat God nie behaag nie. En ons bly maar Bly stil stil. om die vrede te bewaar. Iemand anders sê altyd ter wille van Jesus. Maar hoor mooi vanmôre. Ons kan nie sonde nie aanpraat ter wille van Jesus nie. As 'n ding nie reg is nie, God weet, hoe weet ek is reg? Gaan toets dit aan God se woord. Daarom moet ek soveel let op my eie lewe, broer. Ja. Dat ek nie dink ek staan, dat ek stadig wegdryf. Weet jy, wegdryf gebeur nie net so nie. Dis 'n stadige storie. Ek lees nie meer my Bybel soos ek dit gelees het nie. Ja. Ek bid nie meer soos ek gebid het nie. Ja. Ek soek God se aangesig nie soos ek dit gesoek het. Ek wil dit vanmôre bely, man, ek is 'n mensebehaar. En dis baie keer vir my baie moeilik. Hoor mooi. Om 'n mens te behaag, as ek Annetjie behaag, dan behaag ek nie vir broer Johan nie. Baie keer voel ek ek moet my in dele opsny. Maar as God jou waarsku, het God jou gewaarsku. Hierdie week kry ek 'n droom van 4 uur die oggend. Toe ek wakker word, toe sê Selma vir my, Johan, dit wat jy wou gedoen het, moet jy stop. Ja. Ek droom van 'n groot ongeluk gaan ek wees. En toe Selma begin praat, toe sê ek toe, Here, hier kom die droom maar nou uit. Ja. En ek moet iets doen wat nie vir my lekker is nie. Maar hoor mooi vanmôre, as ek 'n mense behaar gebly het en ek het iets oorgekom, kan ek nooit vir hierdie God sê, Here, U het gesê U gaan my bewaar op die pad nie. Ja. Is dit waar, kind van die Here? Sometimes God loves us so much that he warns. Hy waarsku ons. Ja. Hy waarsku jou en sê oppas. Ja. Maar omdat ons 'n mensebehaar is, Ja. doen ons maar ten spyte van dit wat die Here vir ons gesê het. Ek sê weer vanmôre, wat soek jy vanmôre? Iemand wat na die sterre kyk, sy oë is altyd, hy's 'n nagmens. In die nag sal jy hom kry daar met daai groot binoculars. Ou Tolla het vertel, hy kyk deur die verkyker, hy sê, toe trek hy verkyker die man so naby wat hy sy hand uitsteek om hom te groet. Toe maak hy sy naamlike waan, toe staan die man nog daar. Maar 'n sterrekyker, sterredeskundige, hy ken elke ster. Iemand wat belangstel in diere, hy ken alle diere. Iemand wat belangstel in insekte, hy het 'n net wat hy die insekte mee vang. En hy doen navraag en ondersoek oor elke insek en hy steek hulle met spelde vas en hy doen ondersoek. Ja. Iemand wat na klippe kyk en die aard se aringgoed. Sy oë is die heeltyd op dit. Ja. Is dit waar vanmôre suster Selma soek klippe om voor die huis te pak? Amen, prys Here, want eers klippe. Want eers met klippe nodig om op te tel om te gooi nie, dit lê klaar daar. Prys die Here, haleluja. Wat wil ek vanmôre vir my vra? Here, wat soek ek? Soek ek meer van die salwing? Want dis al wat die jeuke verbreek. Ja. Weet jy, nou 'n rukkie terug, ek kon nie geloop het, ek loop much better. Voor jy terug nou die ding vir Selma ook gevang. Maar hoor mooi vanmôre. Weet jy, en ek soek die Here. Ek sê, Here, ek kan nie so aangaan nie. Ek kan nie U dien so nie. Mense vra vir Toy. Hulle stop buitekant. Ek vat vir Toy 'n stoel op die ou einde sit ek op die stoel. Want dit lyk die stoel trek my nader om te sit want my rug is so seer. En broer Wayne maak nie saak wie het vir my gebid. Bid vir my en God doen iets. Is dit waar vanmôre? Want hy is die hartekenner. Ek wil nie gesond word om myself te verheerlik nie. Ek wil God se werk beter doen. Ja. Want 'n sittende mens aan 'n lelike ding. Partykeer sien ek jou maar die kerk is aan lief vir sit. Ons het begin iets doen vir die Here. Yes. Staan op, iemand bel my en sê ek moet hulle kom leer hoe werk jy in so 'n klein dorpie en klomp dorpe buite om. Sê is maklik my broer, is 'n streek so of ek sê ek en jy is mos boereklonge. Hy sê ja, ek sê ek gaan sommer vir jou Afrikaans sê, lig jou sterre van die stoele. Dis hy. Doen jy jou werk, dan doen God die res. Dis dit maar kort en sweet en sour. Prys die Here. Daar sal julle harte wees. Ons kan nie verdeelde harte hê nie, kind van die Here. Weet jy, ons kan nie uit dieselfde fontein. kan nie soet en bitter water uitkom nie. As daar bitter water uitkom, moet die Gees van die Here laat my net nou gaan toilet. Ek sê sing broer suster Lizzie moenie ophou nie want ek staan lank. Ek hoor hulle hou op, nou kan ek nie tyd meer moet maar laat loop. Amen. Prys die Here, wat wil ek vanmôre vir jou sê? Ek wil vanmôre vir jou sê, waar jou hart is, sal jou skat wees. Dit is. As jy 'n begeerte het, 'n sielelas, man, ek kom altyd terug na daai ding. Gaan niks jou verhinder om meer te doen vir die Here nie. Is waar. Maar hulle gaan my pak slaag gee. Hoe was Jesus geslaan vir my en vir jou? Amen. Ja. Wat se merke gaan man, hoor mooi. Toe ek die tyd mense op Facebook genooi het, ek het die vieslikste goed wat ek moes deurgegaan het. Die polisie was by my huis. Hoor mooi vanmôre. Maar weet jy, ek het gedoen en gedoen tot Jesus vir my sê, nou het jy jou deel gedoen. Is dit waar, kind van die Here? Iemand bel en sê, ja, maar ek was by haar gewees en ek wil nie betaal nie. Sy is bloot in Johannesburg, hier kom stop die polisie. Dis wat ek deurgegaan het. Ja, die Here het gesê voor die kerk gebou word, gaan ons baie goed kry. Maar hoor mooi vanmôre. Weet jy wat, ek was nie lekker nie. Ek het my vrou so jammer gekry. Maar weet jy, ek het gedoen dit wat Jesus vir my gesê het. Ja, maar sê maar ons beweeg hier uit die hek uit. Waar was hy daar bo gewees? Is dit waar vanmôre? Ons is dan hier. Maar wat wil ek vanmôre vir jou sê? As jou hart by Jesus is, dan gaan jy hou vat vir Jesus. Ja, vervolging. Is dit waar vanmôre? Matteus 6 vers 19. As jy jou Bybel het. Here, seën tog hierdie woord. Vergewe my vanmôre, Here, vir dit wat ek net of verkeerd gedoen het. Dankie, Here. Matteus 6 vers 19. Prys die Here, nou se kan los, is er self gaan nie met my raas nie. Sê gou vir hulle, ek help jou baie dat jy nie 'n people's pleaser is nie. Ja, baie. Nee, sommer gou jou. Want ek is bang. Nee, ek sommer bitter gou. Want ek is bang want my arms is dikker as my middellyf. Ja, dis nie goed vir hom ook hier, dis nie goed. Amen. Moenie vir julle skatte bymekaar maak op die aarde. Wat bedoel jy? Nog 'n nuwe Toyota. Ek sien jy lus weer 'n ander Toyota. Moet jy daai praat nie. Moenie vir jou skatte bymekaar maak op die aarde, waar die mot en die roes verniel en waar diewe inbreek en steel. Dit wat jy bymekaar maak, jong, jy moet 'n tronk om het bou in vandag se lewe. Om te beskerm. Weet jy, die nuutste kar wat jy het, hy ry net 'n week, ry hy nie. Hy stink hy weer net soos jou ou kar. Dit is. Is dit waar? Wat wil God sê, wees ver genoeg met dit wat ons het. Ja. Wees dankbaar vir dit wat jy het. Amen. Dit is. Hy sê verder, maar maak vir julle skatte bymekaar. Neem 'n besluit vanmôre. Hierdie dinge wat ek so aan heg en so lief is voor, bring dit, wil die Botha het 'n liedjie gesing. Bring dit my nader. Bring dit my nader aan die Here. Neem 'n keuse vanmôre, man. Ja, ek het die week weer gesien met Joan se afsterf. Ons het gebid, ons het geroep. Maar weet jy, die Here God is so getrou. Broer Wille kry 'n droom. Hy kry ware droom van die Here. Hy sê vir my, pastoor, onmiddellik weet ek nou, is dit so moeilik want die mense behaar. Praat nog binne in my. Moet hom nie seermaak. Hy droom, hy sien 'n wit kus, doodskus. In pink ballonne. En hy sien sy skoonseun staan aan die ander kant met 'n pak aan. Ek sê, joh broer, maak jou gereed met hiervan. Sy gaan dit nie maak. Ek sê, ek praat dit, God is in beheer. Ek sê, maar God het jou voorberei. Yes. Voorberei. Weet jy wat? Die kus gaan 'n wit kus wees. Maar weet jy, ek sê, weet jy broer Willa, God wys vir jou die wit kus. Sy's rein toe sy gesterf het. Jonkie moes 'n pad geloop het om daar uit te kom by die reinheid. Ja, dat Ons almal vanmôre moet 'n pad loop by reinheid. Sy het miskien gesê ja, hierdie mond het nie Is het gesê die filters? Het nie filters nie. As sy wil vir jou gesê dit stink, het sy vir jou vertel hoe stink dit. Amen. Amen. Maar hoor mooi vanmôre. God het vir jou so lief soos hy vir my en vir jou het. Om te sê my kind, soek eers die koninkryk. Weet jy gaan sterf. En daarna kom die oordeel van die Here. Weet jy waar begin sonde? Hierso. In hierdie 6 duim tussen ons ore. Weet jy wat 'n groot inleer? Ons oë. Ja. En 90% mense is die ore in die mond. Ja. Plaas dat ons die woord van God hoor. Gaan sit ons by mense wat die hele dag skinder. O ja, nee. Jy gaan so vuil daar weg man dat jy weer moet gaan bekeer. Ja nee, is regtig. Is dit waar vanmôre? Maar weet jy, God waarsku jou en waarsku jou en jy trap weer na dieselfde ding elke slag. Vermy die plaag waar hy val. Ja. Bly weg van mense wat jou geestelik nie goed. Is dit waar vanmôre of praat ek nou ons is vanmôre? Waarheid, dit is nie goed. Is dit waar vanmôre, Ja, nee, pastoor? dit is nie goed. Vlug van elke teken van kwaad. As jy lief om by mense te sit wat skinder. Nee. Dis hoekom ek by iemand kuier. Maar maak vir julle skatte. Hier gee God vir ons die antwoord op vleeslikheid. As ons dit vanmôre net kan klik. Vlees is, ek maak skatte op aarde by mekaar. Ja. Gees is, Here, U sal voorsien in die skatte op aarde. Ja. Maar Here, ek moet sorg dat ek skatte by U uitkry. God gee dit vir ons alles in die mooiste bord, man, dis 'n fondue ete, wat 'n fondue ete, ek weet nie eers nie. Ja, fondue, ja. Amen. Dit wat jy wil eet is daar. Is dit 'n voorgereg, nagereg, agtergereg? Is dit 'n fondue Ek wat weet 'n nie, lyk fondue? dit ek het nie. Paella. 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 Prys God. Weet jy of ek onder die boek aan die brood is, maar kom ons eet. Prys die Here. Weet mooi vanmôre, God sit dit in ons bord vanmôre. Hy sê jy's myne. Ek het vir jou dit instoor. Ons sê Here, maar ek lyk sterm. So bietjie vlees by. Ai. Here, ek gaan nou 'n bietjie meer, hoor mooi vandag. God het ons nie gemaak om sittend te wees. Baie mense sê pastoor, bid vir my, ek kry swaar. Maar hy sit, hy doen niks. Hy doen niks aan nie. Jy moet iets doen, dan seën God dit wat jy doen. Yes. Is dit waar? Moet werk. Broer, een van die dae moet jy sien, dan lyk Tootjie twee keer soos hy gewees het voorheen. Die hoe wat hy tyres en goed rondstoot en optel, trekker tyres is hy mee besig. Amen. Hy sê maar maak vir julle skatte by mekaar in die hemel, waar geen mot of roes verniel en waar diewe nie inbreek en steel. Dis darem 'n pleasure om te weet as ek hiermee besig is, kan die dief nie steel. Die een wat rondloop soos 'n brullende leeu, hy wil jou van koes af. Dit is. Hy wil vir jou sê man, dis nie die moeite werd nie. Ja. Wie sê vir jou dis nou nodig om so eng te lewe? Het jy al daai gehoor? Ja. Ja. Ons kan maar net so Sondag kerk toe gaan, die res van die week is ons tyd. Ja. Hæ? Nee. Weet jy, hy sê ek is 'n jaloerse God. Hy soek ons alles of hy soek ons niks. Juis. Ja. Is dit waar vanmôre? Waarheid. Maar weet jy, as daai begeerte by jou kom om God te soek, dan gaan al die ander aantrekkingspunte vir jou niks raak. Dis waar. Nee, is die waarheid, jy Doen sal nie- is al die ander dinge. Ja, jy sê dis vir daai goed. Verstaan jy? Dis so maklik, is net 'n kop change. Kop change. Here, ek het dit so by U gekry. Ons verruil dan maklik wat ons gekry het by die Here. Verdrek. Is dit waar? Ag weet jy, my broer sê is nie nodig om so te lewe nie. Nee, jou broer het nie die sleutels van die hemel nie, die ou apostel ook nie. Is net Jesus. Ja. Is dit waar vanoggend? Want waar julle skat is, daar sal julle hart ook Dit is so. Sjoe, kinders van die Here. As hierdie boodskapie vanmôre nie vir jou insink om te besef, Here, I'm gonna die one day. Ja. Hoor mooi vanmôre, en al het jy die mooiste kis, Kan nie help. al het jy die grootste stoet. Loma. Weet jy, ek het altyd gesê, o jene, ek is so mense behaar. Daar gaan seker duisende mense na my begrafnis toe kom. Ja, my. Man, wat baat dit? Jy weet nie eers daarvan nie. Weet jy, hulle kan my vat en draai my in 'n sak toe en gooi my in die gat. Ja. Ja, want maar Is dit waar? Want wanneer die begrafnis is, het ek lankal geraai. gearrive waar ek na toe gegaan het. Waar my skat is, daar sal ek na toe gaan. Yes. Hoor jy vanmôre? Yes. Soek God in al jou weë en hy sal jou paaie gelei maak. Ja. Weet jy, toe Selma vir my sê, Johan, weet jy, toe voel ek daar val iets van my af. En ek besef, Here, as ek gedoen het om 'n mens te bewaar, Te behaag. Please, ja. dan was dit Kains met my. Ja, fyn, ja. Amen. Die lamp van die liggaam is die oog. Daarom moet ons so oppas wat sien ons oog. Ek is eerlik as ek dit sê, moet ek self daarna kyk. Kom ons sit bietjie die televisie meer af. En die selfoon meer af. En in plek daarvan, Gaan na ons die soek woord Jesus. toe, ja. Weet jy, nou 'n ruk terug sit hier iemand hier by die kerk. En ek preek en ek sien die persoon is op die self. En daai selfde ding wat net nou gebeur het, gebeur hier onder. Ek sê, "Suster, af van my self." Pastoor, is my Bybel. Ek sê, "Oké, sorry. Prys die Here." Amen. Prys die Here. Die lamp van die lig van jou liggaam is die oog. As die oog dan reg is, sal jou hele liggaam verlig wees. Weer eens, as jou oog ingestel is na die skat daarbo, dan sal die hele liggaam reg. Hoor gou mooi, loop ons liggaam waar die liggaam wil of loop ons liggaam waar ons oog sien? Liggaam Waar die oog sien, ja. Ons liggaam volg ons oog. Ja, is Ons waar. oog wys vir ons ek moet by daai deur uitgaan. Ja. En dan kyk ek na die deur en dan Dan loop volg jy my so. lip, wag my, amper Ja, sê ek dan my jou lippe, liggaam. my liggaam. Ja, jy Amen. loop. Kyk. Hy sê maar as jou oog verkeerd is, sal jou hele liggaam donker wees. Is die waarheid hoor. Kom ons haal die donker brille af. Weet jy, baie mense dra in die gees donker brille. Jy sien nie meer lekker soos jy moet sien. En vir ander mense lyk jy alright. Ja. Maar hy wat die harte kenner en die niere toetse is, hy weet wat binne in ons harte. Weet jy, jou oog verander jou hart ook, broer. Is dit waar? Ja. Toe die Here deur my ma praat en die Here sê vir my, my kind, die Here sê ek moet vir jou sê, jy moet die oë van Jesus kry. En deur die oë van Jesus na mense kyk, toe verander my hart ook. Hæ? Sjoe. Kom in lyn, man. Halleluja. Soek vir jou daar wat daar bo is. Kry jou oog reg. Dat jou hart sal reg wees. Dat jou liggaam sal reg wees. Dis waar wat broer Willem, broer Neil net ook gesê het. As God se woord so sê, dan bedoel God se woord dit so. Ja, bedoel. Kry jou oor reg en sê, ek weet ek is maar nou eenmaal 'n gesalfde van die Here. Ja. En 'n geseënde van die Here. Ja. Amen. Pastoor Hades, ek en jy sukkel al. Ons het ons oor reg kry vanmôre. Dit is. Weet jy, die duiwel steel van ons. Ja. Is dit waar, broer? Weet jy, baie kere, ag man, ek loop maar met my hart op my mou. Dan sê ek vir my vrou, ei vrou man, vergewe my alles wat ek die jare gedoen het. Sê, hey, is jy alweer op daai klavier? Ek sê, ek was so moeg. Die verlede, ja. Sy sê, los dit. Ja. Die seun van God het jou vrygespreek. Ja. Agter is Ek het jou vrygespreek. Ja. Moenie dat daar 'n handbreek op jou kom nie. Is dit waar? Nee. Jy sleep dinge agter jou aan, broer Willie, wat jou spoed breek in die God. Ja, nee, ek weet Amen. nie goed nie. As dan die lig in jou donkerheid is, hoe groot is die donkerheid nie? Ja. Weet jy wat? Jou oë is 'n spieël van wat binnekant aangaan. Ja. Ek kan maklik in iemand se oë sien. Waar staan hy gees? Het jy gesien iemand wat bedroef is? Jy sien dit mos in die oë, jy sien dit in die gesig. Ja, ongelukkig is. Die gesig hang. Ja, goed. Iemand wat nooit blydskap uit die oë, Vader, jy sien dit sommer in die oë en in die mond, so bokbek. En in die ore. En in die ore as ek praat, Die lyfstaal ook. die lyfstaal, alles. Ja man, kind van die Here, as jy oor niks bly wees, bly die Here het jou siel gered. Hy sê, niemand kan twee here dien nie. Yes. Want of hy sal die een haat en die ander lief hê. Ja. Josua sê, kies julle dan wie julle wil dien. Maar ek en my huis, ons sal die Here dien. Ons praat dit baie keer, doen ons dit. Dis 'n opofferingssaak. Dis 'n laat staan saak. Is dit waar? Weet jy, dokter het vir my gesê laat jy sal moet brood laat staan. Sê ek gaan brood laat staan, maar die brood wil my nie laat staan nie. En soetigheid. Jo, hierdie week toe kry ek al 'n soort lus vir peppermintert. En ek maak die grootste fout. Want die pastoor hulle kom en sê suster Selma, laat kom maar van OK. Is jy lekker? Kyk, my ma kon peppermintert gebak het. Maar die mense maak. Gelukkig eet hulle nie baie nie. Ek sê ons kan nie dat ek hulle het gesê is die laaste dag ek gaan verlore vandag. Gee vir pappa, laat pappa op brood prys gee. Ja. Eergister, toe sê ek, o, jitter, hy smaak sit nog in my mond, laat ouma nog een prys. Prys. Hy sê of hy sal die een aanhang en die ander verag. Ag wat ek druk my net die aan so, die naald is klaar in, so draai hom net nog so 'n paar keer, dan stoot ek nog 'n bietjie prys deur. Of hy sal die een aanhang en die ander verag. Kies dan wie jy wil dien. Ja. Kies dan, kind van die Here, of jy die soetigheid van sonde wil proe. Is waar. Of die soetigheid van die ewige lewe. Van wat gaan jy vol raak? Ja, van die Maak 'n keuse. Van die ewige lewe. Weet jy, in jou huis moet jy hierdie keuse maak. Ja. Wil jy hê daar moet moeilikheid in die huis hê? Maak net jou vrou ongelukkig. Man, moeilikheid lê vir jou op wag. Hy kyk vir jou dan. Suster, hoe knyp jy die broer nou so prys? Maar dis waar. Ek draai hy peppermintert om, maar sê ek, hy het nie suiker. Dis om van bo af. Ave prys Here, hoor gou mooi. As ons dan weet in ons huis, weet jy, in die huis moet daar iets gebeur. Iemand moet minder word. En die hele atmosfeer verander. Ja. Is dit waar? Ek weet ek het dit verkeerd gemaak het, maar sê maar jammer man. Wees maar die minste. Jesus was die heel minste. Jesus het nie nodig gehad om te sterwe nie. Maar ten spyte van dit kom hy vir jou totjie en vir my hond. Die skiete van die skiete. Die weggooi. Ek was nou hy. Ons was weggooi. Die weggooi ene. Op skool het die juffrou gesê hy is so dommer, hy is dommer as grond, sit agter in die kerk. Ag, agter in die klas. Hy sê hy gaan 'n porter word op die railway. Daai skop, ek het 'n porter op Portugal gebruik word, prys die Here. Julle, jare terug, ek wil gou getuig. Jare terug. Nou my pa se ma, sy was 99. Ja. 'n Broer, 'n lady. Maar net. Die naels, alles netjie. Die hare, sy het so 'n manier gehad hier op 'n plekkie op haar kop. En sy het so. So my pa en my ma by mekaar sit, hulle was baie lief vir mekaar. Dan krap my ma altyd so op my pa se kop of so. Sy sê, Joey, jy lyk so klomp bobbejane wat vloei is so. Nee, maar die ouma, ek en die Maar hoor gou mooi. So sê my ouma vir Selma, maar Boytjie, my oudste boetie, hy is die beste Sê vir seun. hulle, ek doen haar hare nog. O ja, Selma is besig om haar hare te doen. Selma stop daar. Sy sê, ouma, jy moet ophou met die nonsens hoor. My man is die beste. Praat net weer die goed, ek doen nie weer jou hare nie. Nee, okay, my kind, jou. Nee, ouma, ek Prys die Here. Weet jy hoekom het ek geraak week is? Oor Jesus. Amen. Ek was nou trek. Boete, ek was trek. Maar deur Jesus, en omdat Jesus vir my 'n plan gehad en geweet het ek sal nooit God se plan kan maak sonder hierdie vrou. Ja. Party dae voel ek, Here, laat sy my net so bietjie losmaak. Maar die Here het gesê sy moet toets, sy moet kyk na my. Ja, ek moet kyk. Toe sy besig om te sterf, toe bel 'n godsman, ek het vir niemand vertel my vrou het kanker en sy is besig om te sterf. Toe bel 'n godsman, hy sê vir my, broer, die Here sê vir my suster Selma is besig om te sterf. Hoe het jy my nooit vertel nie? Ek sê, jy, ken jy die aand? Hy sê, jy sê vir niemand nie. Ek moes hierdie las alleen dra, seker vir 2 jaar, om die een wat jy sien lief het, besig is om te sterf. Hy sê vir my, die Here sê hy gaan haar gesond maak, om by jou te staan en jou te Prys die beskerm. Here, ja. Wow. Sjoe, Ja. daar Vir die kom Here die, se werk. daar kom die ketting Die van my. bediening. Prys die Here, Prys die halleluja. Here. Ek is dankbaar daarvoor. Julle kan nie God en Mammon dien nie. So bietjie van die en 'n bietjie van daai. Daarom sê ek vir julle, moenie julle kwel oor die lewe nie. Ja. Jo, ons kwel ons so baie keer oor goed wat nooit gaan gebeur nie. Sê maar nou net dit gebeur. Nee, dis reg. Weet jy, en dan begin ons dit te praat en ons begin dit te dink Om te glo. en later roep ons hierdie dinge Is die na ons waarheid. toe en dit gebeur. Ja. En jy glo dit. En jy glo Jy dit. glo dit. Want as jy ja. dit praat, dieselfde soos in jou godheid. As jy dit praat, dan glo jy dit later. Ja. Dat jy vrees kom. Hier sit Die pyn. vrees maak het. Jong, my maat hier wat gaan. Nee, jy het niks. Het ek het nie. Nee, jy is gesond. Amen. Gelukkig, jammer sê gou vir my daai. Prys die Here. Nee, my Heer. Want julle hy sê, daarom sê ek vir julle, moenie julle kwel oor die lewe. Wat julle sal eet of wat julle sal drink. Of oor julle liggame, wat julle sal aantrek nie. Is die lewe nie meer as die voedsel en die liggaam as die klere nie? Is dit waar? Ja. Ja. Daarom moet ons ook kyk na ons liggame. Ja. God het ons gesonde liggame gegee. Ja. Man, al het ek hoe seer, maar sê Selma, het jy al geloop? Sê ek, ei tog. Dan staat ek aan die seer. Ek kon 'n uur geloop het, dan is ek alright. As ek nou 5 minute geloop het, dan is dit assa. Maar dog ek wag jou duiwel, ek gaan jou net weer wys. Dan sit ek hom net af en loop ek so en dan kom ek terug en vat ek nog 5. Ja. Amen. Ons moet dit in die gees doen. Ja. Want weet jy wat gebeur? Ek luister hierdie week. Ek is besig om al my video's op my computer te sit. En ek luister die dienste wat hier uitgegaan het. Pastoor Hardes, hier was aan salwe. Lieg ek, broer Willie? Hier was aan salwe. Sondaande was hier aan salwe. Weet jy, ons moet nie dit wat kosbaar is verloor langs die pad. Hoekom? Omdat ons begin soek om 'n mens te behaag en nie God nie. Ons kan nie twee behaag nie. Is dit waar? Ons moet weer toelaat dat God se gees sal waai. Want woorde verander nie mense nie. Is alleen net die gees, die salwing van die Here wat mense verander. Daarom wil ek vir jou vra as jy opkom na die huis van die Here toe, bid vir my man. Bid dat die Here jou 'n oop hart sal gee. Want ek kan sommer aan jou sien of jy die saak vat of jy die saak vat nie. Is dit waar? Jy het mos hier gekom om 'n saad van die Here te kry. Is dit waar vanmôre? Moenie kom onderskei nie, man. Ek het jou lankal geonderskei. Amen. Kom om iets te ontvang van die Here. Kom met 'n oop gemoed en sê, Here, ek bid vir die prediker dat die Here hom sal salf, sodat ek anders te sal uitgaan, anders te word ons net 'n organisasie. En ons kom net kerk toe om 'n mens te behaag. Maar as jy gebid het en sê, Here, help my dat my hart reg sal wees. Here, as voor jy inkom, maar weet jy in die ou Pinksterlede kerke, as jy hier ingekom het, jou gees was nie reg nie, was jy geskud tot jy reg is. Hulle het vir arme Joan geskud. Laat haar horlosie van haar arm af is. Die skoene het gewaai in die lug, in die hoede. Kyk, ou lede was 'n ander bediening. Ja, dat is 'n bietjie anders. Amen. Hulle het nie gespeel nie. Nie meer as die voete. En die liggaam is klere. Kyk na die voëls van die hemel. Hulle saai nie en hulle maai nie. En hulle bring nie by mekaar nie. En tog voed hulle hemelse Vader hulle. Is dit nie waar nie? Ons moet nie lui wees, kinders. Ek dink God haat lui. Yes. Baie, nie van my. Yes. Is dit waar? Yes. Maar net soos hy haat dat ons nie ons aardse taak doen nie, haat hy dit dubbel meer As ons nie. dat ons ons aardse taak hoër sit as ons Is goddelike waar. taak. Dit is. Is dit waar? Vanoggend is dit 'n fyn lyn. Here, hoeveel tyd spandeer ek aan die voete? Ja. As ek dit sê vanmôre, dan praat God se Gees met my ook. Ja. Is dit waar vanmôre? Julle hemels, hy sê, maai nie en julle bring nie by mekaar in skeuring en tog voed julle hemelse Vader hulle. Is julle nie baie meer werd as hulle nie? Die lang en kort vanmôre. God sorg vir die mossies. Hy sorg ook vir my en vir jou. Hoor jy my kind? God sal vir jou sorg tot jy 'n ou auntie Is. wat 'n klomp kinders en kleinkinders. Prys die Here. Tot jy wanneer hom nog oupa en oupa grootjie raak. Nee, nou Prys nie, die nie, Here. nou nie dit. Kyk, Tontjie buig al klaar. Nee. Wie tog onder julle kan deur hom te kwel een el by sy lengte voeg? Soos God jou gemaak het, so sal jy wees. Is dit waar vanmôre? Om jou te kwel gaan vir jou niks baat nie. Nee, gaan nie help. Dit maak jou siek mens. Maak jou baie siek. Dit breek jou gees af. Is so raar, hoor jy vanmôre? Hou op om jou te kwel. Is nie die moeite. Wat sê die mens? Wat sê God? Van hierdie mens hart is minder, baie meer as wat die baas is. Dit is. En weet jy, ek wil vanmôre vir jou sê, as ons God soek, gaan God ons soek. Ook by jou werk. Dit is. Die Here sal, ek wil dit spreek vanmôre vir oor jou. Die Here gaan vir jou oopgaan wat jy gedink het is toegemaak. Is so. Maar omdat jy jou kwel, steel God van jou. Steel die duiwel van jou. God se begeertes oor jou. Is die waarheid. Hoor jy? Hierdie is 'n woord van God. Ja, jy is mos 'n geseënde van die Here. Jy is een van die dae asfalt gewees oor jou huis. Moet jy werk. Amen. Prys God. En wat kwel julle oor julle klere? Let op die lelies van die veld. Ja. Hoe hulle groei, hulle arbei nie en hulle spin nie. En ek sê vir julle, selfs Salomo in al sy heerlikheid nie bekleed was soos een van hulle. As God dan die gras van die veld wat vandag daar is en môre in die oond gegooi word, so bekleed, hoeveel te meer vir julle klein gelowiges. Ja. Daarom moet julle julle nie kwel en sê, wat sal ons eet of wat sal ons drink of wat sal ons aantrek nie. Want na al hierdie dinge soek die heidene. Want julle hemelse Vader weet dat julle al hierdie dinge nodig het. Ja. Maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid, en al hierdie dinge sal vir jou bygevoeg. Bygevoeg. Kwel jou dus nie oor môre nie, want môre sal hom oor sy eie dinge kwel. Die waarheid. Elke dag Het genoeg van sy eie kwaad. Kan jy vanaand as jy gaan slaap sê, Here God, dankie. Ek het hierdie oorwinning gekry. Ek het my nie gekwel oor die dag van môre nie. Want Here, gister het U vir my gesorg. Vandag sal U vir my sorg. Hy sal sorg. En môre sal God. Hy sorg elke dag. Mag die Here my en jou help. Dat ons vanmôre sal besef, Here, die stryd is nie ons stryd nie. As God vir ons stry, wie sal dan keer? Daai liedjie wat ons gesing het. As God begin beweeg, wie kan dan keer? Waar julle skat is, daar sal julle hart wees. Wie van julle wil vanmôre sê, Here, help my tog. Dat my oë sal verander. Here, dat ek dit sal begin soek. Wat vir my ewigheidswaarde is. Here, dat U vanmôre my gees iets sal laat gebeur. Dat ek sal besef, Here, U het vir my baie meer in pag as wat ek het. Mag die Here ons help. Dat ons saam sal groei in die Godheid. Weet jy wat ek wil vanmôre vir jou sê? Wat is die lekkerste in 'n gemeente as jy sien ons begin saam groei? Weet jy wat is die slegste? Wanneer God se Gees wil werk deur iemand en hy word stil gemaak. Ja, is die waar. Is dit waar vanmôre? Onmiddellik is daar 'n pastoorsgees. Ja. Maar God tog help dat die pastoorsgees, weet jy wat, waarna toe moet ons terugkeer? Weer werkers van God, nie pastore nie. Is werkers, ja. Is dit waar vanmôre? Ek is 'n werker. Amen, prys die Here. En ek is saamwerker met Selma. En God se Gees werk. Yes. En ons is saam. Mag die Here julle seën hierdie week. Kom ons staan op en ons sing lekker saam tot die Here. Ek kan. Give me the power to hold on, to hold on, to hold on, to hold on, to hold on. Give me the power to hold on, to hold on, to hold on, to hold on, to hold on. To hold on, hold on, hold on. Geef my die krag van die Here, wat aanhou en aanhou, wat aanhou en aanhou, wat aanhou en aanhou en aanhou. Geef my die krag van die Here, wat aanhou en aanhou, wat aanhou en aanhou, wat aanhou, aanhou en aanhou. Sluit vir ons af asseblief. Here, dankie vanoggend vir 'n geseënde woord, Here. Dankie, Here, dat U vanoggend weer gespreek het tot in ons harte, Here. Ek wil bid dat die Heilige Gees die naprediker sal wees, Here. Here, dat ons hier sal uitgaan, Here, anders as wat ons ingekom het vanoggend, Here. Here, seën elke broer, elke suster, Here. Sluit almal se voertuie so onder die kosbare bloed van Jesus. En ek vra, Here, hierdie nuwe week wat sal aanbreek, dat U ons tog sal hou in die holte van U hand. Met baie danksegging. Amen en amen. Mag die liefde van die Here Jesus Christus, die gemeenskap van die Heilige Gees en die genade van God ons Vader met ons wees en by ons bly. Here seën lief vir julle, gaan in die vrede van die Here. Amen en amen. Amen. Onthou vanaand 7 uur op Telegram.